Kom lees die meer as 80 hedendaagse geloofstories van mense wat kan getuig dat God regtig hoor wanneer ons ons kinders en ons kleinkinders aan hom opdra. En ek ruk die gordyn op om te sien by die nabye lig. Haal hy asem en sy mondjie is half blou toe ek daai lig op hom laat skyn en ek besef hy haal nie asem nie. En ek skree in daai oomblik: "Here, help!" So ek het na my selfoon gekyk en gesien daar's 'n missed call. Toe besef ek is te laat. Vir soveel jare bid ek vir haar dat dit nooit met haar sal gebeur nie. En dis die einste ding wat met haar gebeur en ek is soos, regtig? Daar's soveel gebede, jare se gebede, het my man en ons twee seuns in die stof saamgekniel en 'n ontmoeting met God gehad. My ma het daar gestaan met die geld in haar hand en sy het geweet, wat ook al sy besluit, gaan haar kinders raak. Het 'n hijacker in my kar gespring. Ek het die bande oorskree en toe ek opkyk, het ek my kar sien wegjaag. My 7 maande oue babatjie was aan die agtersitplek vasgestrap. En in daai oomblik, al wat ek kon doen, was skree: "Jesus, help." Maar hier is die ding. God bepaal jou identiteit. En God kan wanneer ons bid. Wanneer ons bid. God kan wanneer ons bid. Kom bid saam met my vir 40 dae vir verskillende aspekte van jou kinders en kleinkinders se lewens en kom kyk hoe hulle lewens verander. God kan wanneer ons bid. Nou beskikbaar by www.beneske.co.za of by toonaangewende boekwinkels landwyd. Kom lees die meer as 80 hedendaagse geloofstories van mense wat kan getuig dat God regtig hoor wanneer ons ons kinders en ons kleinkinders aan hom opdra. En ek ruk die gordyn op om te sien by die nabye lig. Haal hy asem en sy mondjie is half blou toe ek daai lig op hom laat skyn en ek besef hy haal nie asem nie. En ek skree in daai oomblik: "Here, help!" So ek het na my selfoon gekyk en gesien daar's 'n missed call. Toe besef ek is te laat. Vir soveel jare bid ek vir haar dat dit nooit met haar